Die begin van die 1960s het 'n nuwe hoofstuk vir Van Niekerk en Krupp beteken. Met die hartseer en onverwagse dood van medestigter Sam Krupp en die verhuising van sy vrou en kinders na Kaapstad, het die besigheid in die hande van die Van Niekerk familie beland. Het die 1960s ook die beginjare en groei van Niekerk en Krupp se filiaal Zebra Motors beleef. Net soos Van Niekerk en Krupp en die landboumasjinerie-industrie, het die besigheid ook sake in die motorindustrie gedoen. Sedert die 1930s, voor Van Niekerk en Krupp se vestiging in Piketberg, het die besigheid tweedehandse motors vanaf Enjin verkoop. Hierdie koneksie het meerendeels van die Krupp-familie en hulle Joodse koneksies in die Kaap afgekom. Sam Krupp en Hennie van Niekerk het ook petrolpompe langs die Krupp Hotel op Enjin besit en bestuur. Die besigheid het 'n ooreenkoms met Mobil Oil gehad om brandstof aan die Enjin area te verkoop. Dit is interessant om te noem dat aan die begin van die mechanisering van die landboubedryf in die laat 1800s en vroeg 1900s het baie internasionale motorprodusente ook trekkers gemaak en andersom. Goeie voorbeelde is natuurlik Ford met hulle V8 en A-modelle, as ook die produksie van hulle Fordson trekkers in die vroeg 1900s. Volvo het ook beide trekkers en motors geproduseer, as ook die bekende storie van Ferruccio Lamborghini. Lamborghini het in 1948 die eerste Lamborghini trekker, die Carioca, gebou. Na sy sukses in die landbouindustrie en sy vete met Enzo Ferrari, het Lamborghini Otto Monelli Lamborghini in 1963 gestig. Volgens die skrywers van The Motor Industry, Maxey en Silverson, is daar 'n sterk koneksie tussen die motorindustrie en trekkers, omdat die onderdele en parte van trekkers en motors veral tussen die 1930s en 1950s soortgelyk was. Toe Van Niekerk en Krupp na die Tweede Wêreldoorlog lisensiering vir die verkoop van keistrekkers en masjinerie verkry, het hulle ook in 1946 die lisensiering van General Motors verkry. Van Niekerk en Krupp het op GM se GMC, Bedford, Pontiac en Vauxhall reekse gefokus. Die besigheid het veral baie Bedford pick-up-bakkies en GMC 3/4 ton bakkies verkoop. In terme van die kleiner motors was die Morris Mini, Vauxhall Victors en Pontiac 6-silinder engine motors gesog. Daar was ander handelaars wat ook GM motors in die area verkoop het, maar elke lisensie het gestipuleer watter reekse deur die besighede kon verkoop word. Porterville Motorkoöperasie het die lisensiering van ander General Motors reekse soos Opel, Chevrolet en Buick gehad. Sam Krupp se jonger broer, Alex Krupp, was 'n GM motorhandelaar in Kaapstad en het toe later die Krupp Motor Company gestig. Alex Krupp het van die eerste Harley-Davidson motorfietsse na Suid-Afrika ingevoer en verkoop. Hugo Ehlers, een van Niekerk en Krupp se werknemers, het in 1958 sy eerste ryding by Van Niekerk en Krupp gekoop, 'n 1200cc Harley-Davidson wat deur Alex Krupp destyds ingevoer is. Sam Krupp was hoofsaaklik betrokke by Van Niekerk en Krupp se motorafdeling en in die 1940s en 1950s het die besigheid se motorverkope 'n groot sukses in Piketberg behaal. Behalwe trekker en implemente onderdele, kon Van Niekerk en Krupp se werkswinkel en draaibankafdeling ook motoronderdele en parte verskaf. Teen 1955 het Van Niekerk en Krupp oor die 100 werknemers gehad. As gevolg van hierdie uitbreiding het die besigheid nog grond en geboue bekom. Die besigheid het geweldig uitgebrei. Op die hoek van Kerkstraat en Langstraat was die landbouhuis geleë met sy brandstofpompe. Agter die landbouhuis was 'n kantoorblok, partewinkel en 'n werkswinkel met 'n volkome swysafdeling, pas- en draaiafdeling, sowel 'n enjin-afdeling. Die yard het vol trekkers, stroopers en ander implemente, as ook hordes motors gestaan. In 1957 het General Motors na 'n ondersoek aanbeveel dat Van Niekerk en Krupp hulle landboumasjinerie en motorafdeling apart moet hou. Dus, met die gees van Piketberg en sy eie Zebra skop in gedagte, het Van Niekerk en Krupp op die naam van Zebra Motors besluit. In 1958 word Zebra Motors amptelik gestig. Na die stigting van Zebra Motors is daar 'n vertoonlokaal by die bestaande landbouhuise geboue aangebou. Met Sam Krupp se onbeplande dood in 1957 het Hennie van Niekerk se jongste broer, Chris Van Niekerk, die rol oorgeneem. Chris Van Niekerk was so 9 jaar jonger as Hennie, en terwyl Hennie en Kalla destyds hulle pa met die meel- en dorsbesigheid op Enjin gehelp het,
was Chris en Willem van Niekerk nog op skool in Eendekuil. Na skool en voordat hy by die familiebesigheid aangesluit het, het Chris 'n BCom-graad by Bakkies in Kaapstad verwerf. In 1949 word Chris van Niekerk as mede-direkteur en die sekretaris van die besigheid aangestel. En in 1958 het Chris die bestuur van Zebra Motors met 'n volle hart aangepak. Jan Langeveld het toe grootliks die rol van sekretaris oorgeneem. Met die aankoms van die 1960s het die verkope van die General Motors reekse begin daal. Net soos met Keis het Amerikaanse motors veel duurder as ander handelsmerke van Europa en Asië geword. Met hierdie in gedagte het Zebra Motors toe minder General Motors reekse verkoop en besluit om die lisensiering vir die verkope van Datsun en Nissan in 1958 te verkry. Die Datsun 1200 bakkie reeks het veral goed gedoen en vanaf die 1970s het Zebra Motors tussen 60 en 90 Datsun motors op 'n jaarlikse basis verkoop. Net na Zebra Motors die Datsun handelsreg verkry het Van Niekerk Krupp ook die handelsreg vir die verkoop van Massey-Ferguson trekkers en implemente in Piketberg verkry. Voor Massey-Ferguson het die besigheid ook Volvo en Zito trekkers ingevoer. Die verkoop van Massey-Ferguson het 'n belangrike rol in die besigheid se groei gespeel. Massey-Ferguson het op 'n jaarlikse basis verskeie werktuigkundige kursusse en opleiding vir hulle verteenwoordigers aangebied. By hierdie kursusse het die besigheid se werktuigkundiges gereeld hulle kennis van landboumasjinerie ontwikkel en toegepas. Behalwe die praktiese kennis en ingenieursvernuf van Niekerk Krupp se werkswinkel, draaibank en enjin-afdelings, was die besigheid bekend vir sy naverkope diens. In 1978 het Chris Van Niekerk se seun Michael Van Niekerk by die familiebesigheid aangesluit. Voor hy by die besigheid aangesluit het Michael Van Niekerk sy diensplig in die Suid-Afrikaanse weermag voltooi en na dit 'n BCom-graad in ekonomie by die Universiteit van Stellenbosch geswat. Michael Van Niekerk het aanvanklik vir 'n paar jaar in die besigheid se werkswinkel gewerk en toe later na die finansiële departement van die besigheid geskuif. Met die aanhoudende droogtes van die 1970s en 80er jare het Michael veral die kredietrekeninge bestuur. Na Chris Van Niekerk se aftrede in 1994 het Michael Van Niekerk die eienaarskap en bestuur van Zebra Motors oorgeneem. Zebra Motors het 'n aparte werkswinkel gehad. Een van die voormanne was James Windle. Soos in die vorige episode genoem, was een van die afdelings onder die draaibank werkswinkel 'n gespesialiseerde enjin-afdeling. Die enjin-afdeling en draaibank-afdeling het goed saamgewerk. Onder die bestuur van Hugo Elers het die enjin-afdeling verskeie motor, trekker en stroper engines herstel en gediens. Onder Arend Visser se leiding moes die draaibank-afdeling verskillende onderdele en parte vir die engines pas en draai. Werknemers soos Dirk Dirks, Johannes van Neel, Herman van Rooy, Jan Swarts en vele ander het 'n belangrike rol in die sukses van die afdelings gespeel. Op hierdie stadium was die enjin-afdeling een van die enigstes van sy aard in die Swartland-omgewing. Met die verkryging van die Massey-Ferguson handelaarskap en die stigting van Zebra Motors het die besigheid 'n geweldige opstoot in die 1960s verkry. Die bekende Van Niekerk Krupp se landbouhuis het gespog met die verkope en dienste van 'n groot verskeidenheid landbouhandelsmerke. Vandag staan die bekende landbouhuis nog op die hoek van Kerk en Langstraat in Piketberg. Dancing